Vanoggend praat ons bietjie oor Paulus se sendingreise. Ons het al reeds gepraat dat hy van Jerusalem af en dan bietjie verder na Samaria toe en dan tot in Rome meeste van die tyd gestap het. Paar keer met 'n boot gery het, maar dit het nooit goed uitgewerk vir hom nie. Partykeer het die boot sommer in 'n storm vergaan. Vreeslike goed het met Paulus gebeur. En vandag praat ons dan oor 'n plek waar hy was in sy tweede sendingreis. Baie vroeg in Handelinge 19 lees ons dat hy na hierdie plek toe gegaan het en toe vir 2 jaar daar gebly het. So hierdie plek het vir Paulus baie goed geken en baie ander van die belangrike mense in die Bybel het ook na hierdie plek toe gegaan. Die plek se naam is Effese. Ons het nou al baie gepraat oor Paulus en hoe hy vir almal gaan vertel het, omdat Jesus vir hom gesê het, dat hy vir al die mense, maak nie saak of hulle Jood, vry, of 'n Griek, of 'n slaaf was nie. En Paulus het definitief geluister toe Jesus met hom gepraat het, want hy het op 3 verskillende sendingreise in sy lewe gegaan. 'n sendeling is iemand wat vir mense vertel van Jesus, wat nog nooit gehoor het nie. So 'n sendingreis is as jy na plekke toe gaan, waar mense nog nooit gehoor het van Jesus nie, en dit is wat Paulus gedoen het. En hy het so op een van sy reise na 'n plek in Turkye toe gegaan. Dit was al baie ver wes. So Effese was 'n verskriklike groot hawestad. Naas Rome was dit die grootste stad in die wêreld op daai stadium. Daar was 'n groot tempel, want daar het 'n meteoriet geval en mense het toe besluit om hierdie meteoriet te aanbid. En daar was baie silversmitte wat hierdie meteoriet nagemaak het en dan het toeriste gekom en hierdie beeldjies gekoop en dit in hulle huise gesit. En daar was 'n groot teater wat hulle dink tot 24,000 mense kon vat. So hierdie plek was baie groot. En Paulus het in sy tweede sendingreis, het hy al in Handelinge 19 die Efesiërs gaan besoek. En daarom het hulle hom baie goed geken. So vandag kyk ons dan nou na die boek Efesiërs. So ons weet dit was 'n plek en ons weet dat daar baie mense gebly het. So ons soek nou die boek Efesiërs in die Bybel. Ek herinner julle net gou-gou hoe mense weer die Nuwe Testament vind. Jy maak die Bybel in die middel oop, dan is jy omtrent by Psalms, dan maak jy die tweede helfte, want die Nuwe Testament is mos in die tweede helfte van die Bybel. Dan maak jy die Bybel weer in die middel oop, daai deeltjie, die tweede deeltjie. So, dan is jy by Matteus, Markus, Lukas of Johannes. Nou gaan ons dan nou so bietjie verder aanblaai en ons ken nou al die Bybel. So ons ken Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Dan kyk ons, dan kry ons Handelinge. Dan kry ons Romeine, 1 Korintiërs, 2 Korintiërs, Galasiërs wat ons laasweek gedoen het en hier is ons uiteindelik by Efesiërs. So, dit is 'n boek wat deur Paulus geskryf is en ons weet dat Paulus in die tronk was toe hy hierdie boek geskryf het. Dit was omtrent 30 jaar na Jesus dood is wat hierdie boek geskryf is. So nou het mense vir almal gaan vertel van Jesus in hierdie 30 jaar. En Paulus was in die begin hierso in Effese gewees en nou skryf hy vir hulle 'n brief. Maar hy sê, dis nie 'n spesiale brief net vir die mense in Effese nie. Daar was 'n klomp dorpe daar naby.
soos Kolosse en al hierdie dorpe daar naby moes ook hierdie boek van Effese kry. So dit was amper soos 'n kerk omsendbrief. Soos as die skoolhoof vir die hele skool dieselfde briefie uitstuur. Om te sê, ons skool glo in hierdie, ons reëls is so en so, die hele skool lees hierdie briefie en verstaan wat aangaan. So al die gelowiges in daai area kon hierdie briefie lees. En Paulus sê, spesifiek in die boek Kolossense, sê hy, stuur hierdie briefie vir die kerke in die area. So hierdie briefie het nie probleme of antwoorde in nie. Paulus sê eintlik in hierdie briefie wat hy glo en wat ons moet glo. En daarom is dit so 'n lekker briefie om te lees vir ons almal, want ons almal kan dit gebruik. So, ons weet dis Paulus, want in die eerste hoofstuk, in die eerste versie staan daar van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus, deur die wil van God. So, hierdie in Efesiërs praat Paulus ook in prentjies met ons, net soos wat hy in prentjies gepraat het, want hy het dit by Jesus geleer, nê? Ons kyk nou na 'n paar prentjies wat Paulus spesifiek in die boek Efesiërs gebruik. Die eerste een is een wat ons baie goed al ken, die liggaam van Christus. Ons is die liggaam van Christus, nê? Die kerk is die liggaam van Christus. En Paulus praat van dat Jesus die hoof is van die liggaam en dat ons elkeen ons spesifieke doel het in hierdie liggaam. Het julle al so 'n bietjie gedink oor wat julle spesiale talente of spesifieke rol in die kerk is? Elkeen van julle het 'n plekkie, onthou dit. Dan het Paulus gepraat oor dat ons die tempel van God is. Want omdat daar so 'n groot tempel was vir ander gode, moes Paulus sê, ons is nou die tempel van God, want Jesus is binne in ons. Jesus het die Heilige Gees gestuur om in ons harte te kom woon. En soos wat ons laasweek geleer het van die vrugte van die Gees, leer ons dat hoe meer ons soos Jesus word, hoe meer ons lewe verander, hoe minder ons word soos die mense om ons, hoe meer en meer vrugte dra ons, nê? Want ons bly in Jesus. Onthou julle nog, hy is die wynstok en ons is die rankies en ons moet baie vrugte dra. Dan praat Paulus ook van 'n prentjie van 'n bruid, 'n vrou wat trou, nê? En hy praat dat die kerk die bruid is en Jesus is die bruidegom. En so praat hulle in Efesiërs baie van families, want dit is wat God die prentjie vir ons gee, dat God ons 'n groot familie gemaak het, dat ons almal nou deel is van sy familie, dat Jesus die hoof is van die familie en ons is die bruid. En so praat hy ook van verhoudings tussen man en vrou, van kinders en hulle ouers, en sommer ook van slawe, want in daai dae, onthou, daar was daar baie slawe, en hulle het ook tot bekering gekom, en hulle was ook lief vir Jesus, en daarom het slawe en mense wat belangrik was, saam kerk gehou, en dit was baie vreemd vir daai tyd. Dan die belangrikste deel van Efesiërs en die lekkerste prentjie wat Paulus gebruik, is in Efesiërs 6. En dit is 'n prentjie van 'n soldaat. Nou Paulus is in die tronk op hierdie stadium, so daar's baie Romeinse soldate om hom, nê. So hy sit die hele dag daar en kyk vir hierdie soldate en toe gee God vir hom 'n spesiale prentjie. En ek gaan dan nou vir julle lees uit Efesiërs 6 uit vanaf vers 10. So die groot nommer 6 is die hoofstuk, die boek is Efesiërs, en dan die klein tienetjie is die versie. So ek gaan nou vir julle lees, en dan kan julle sommer saam met my lees. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag.
Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslae van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan julle voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing aan as helm en vat die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. Doen dit alles bidtend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my met die woorde gee, dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan verkondig. Terwille van hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeye. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê is. So Paulus sê hierso dat ons almal 'n wapenrusting moet aantrek, God se wapenrusting. En ek het toe bietjie gedink oor hierdie wapenrusting en Paulus sê dat dit ons sal help om te staan in die moeilike tyd. En ons het ons nou gepraat dat God se koninkryk en die duiwelse koninkryk met mekaar beklei die heeltyd, nê? En ons is aan die good guys se kant, nê? Maar die duiwel is soos 'n brullende leeu. En onthou, ons het gepraat dat hy gekom het om te steel en te verwoes en te vermoor. En daarom het ons die wapenrusting nodig. En ek het toe gedink aan, ek wonder of julle hierdie kan sien. Hierdie ou suurlemoentjie. Kan julle sien, hierdie een suurlemoentjie is, sy skilletjie is af, nê? En hy's nou al so klein bietjie pap. Want as jy nie die suurlemoenie sy skilletjie aan het nie, dan word hy vrot en sy vleisies kry seer en sy sappies kom uit en dit is, die arme suurlemoentjie gaan regtig nie lank hou nie. En ek wonder wat sal gebeur as ons hom dan in diep water gooi. Jy weet, die Bybel praat ook baie daarvan dat Christene deur diep waters gaan. En soos arme Paulus op die see rondgegooi word deur die storms. So hierdie suurlemoentjie is nou 'n prentjie van 'n Christen wat nie sy wapenrusting aan het nie. So kom ons kyk wat gebeur as ek hom in die water gooi. O, Gerita, hy gaan lê sommer dadelik onder op die bodem en hy gaan daar verdrink en hy is nie baie goeie prentjie van dat God ons krag gee nie. In Effese 6 vers 10 staan daar, soek julle krag in die Here en sy groot mag. Hierdie suurlemoentjie het sy wapenrusting aan. Ek kan sien dat 'n paar goggetjies al probeer het om deur hierdie wapenrusting te gaan, kan julle dit sien. En hierso het hy 'n ou stampie gekry al, en die sonnetjie het hom al bietjie gebak, maar as ons hierdie suurlemoentjie oopmaak, is hy binne nog piekfyn. En kom ons kyk wat gebeur met hom as hy deur diep water gaan. Ek gaan jou nou nie so woes ingooi soos die ander een. Daar is hy. Kan julle sien? Staan bietjie daai kant. Kan julle sien dat hierdie suurlemoentjie met sy wapenrusting aan dryf? En hy kan hier bo asemhaal nog, ek kan sy koppie sien uitsteek hierso.
En dit is vir ons 'n prentjie. Dieselfde prent as 'n prentjie wat Paulus gebruik in die Bybel en wat Jesus gebruik het, nê? Is hierdie nou 'n prentjie van 'n Christen wat sy wapenrusting aan het. So ons gaan nou oefen om ons wapenrusting aan te trek vir die volgende paar weke. En daar is baie goeie raad vir hoe ons soos regte Christene kan leef. Hoe ons soos Jesus kan leef as ons die wapenrusting aan het. Maar die laaste stukkie hierso in die wapenrusting is vir my baie interessant, dat Paulus sê, doen dit alles bidend en smeek God by elke geleentheid. Nou moet ons onthou dat Paulus in die tronk was, nê? Ek dink dit is lekker in die tronk nie, en ek dink mense is nogal bang. En ook so was Timoteus in daai selfde tyd ook in Effese, en hy praat ook van dat hy bang is. In 2 Timoteus 1 vers 7 skryf hy by die klein seweetjie. Die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Jy moet nie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie, en moet jou ook nie skaam vir my, wat om sy wil in die gevangene is nie. So, dit was nie altyd lekker om vir mense te vertel van Jesus nie, en daarom het Paulus so baie gebid, en hy het ons geleer gevra om vir hom te bid, en vir ander mense wat ook vir die wêreld van Jesus vertel. So, hy vra dat ons moet bid, dat hy die vrymoedigheid het, dat hy nie bang is nie. En so ek sê vir Timoteus, moenie bang wees nie. Die Here het vir jou 'n gees gegee van krag, liefde en selfbeheersing, wat jou sal help om vir mense te vertel van Jesus. En vir my is hierdie deeltjie om te bid so verskriklik belangrik. En Paulus leer ons mooi om te bid, maar partykeer is dit nogal moeilik. Ek weet nie of julle ook so voel, dat partykeer het julle nie die regte woorde nie. En daarom wil Tannie julle vandag 'n stukkie lees wat Paulus gebid het hier in Efesiërs. Ons bid vanoggend dan Efesiërs 1 vers 17. Vader, U is die God van ons Here Jesus Christus. Aan U behoort al die heerlikheid. Vader, wys vir ons wie U is en help ons om te verstaan wie U werklik is, sodat ons U regtig kan ken. Maak ons hart se oë oop om te weet wat dit beteken om 'n kind van die almagtige God van hemel en aarde te wees. Amen. Ons gaan dan vir julle 'n videoetjie opsit vandag, om julle te wys hoe Paulus se sendingreise gelyk het op 'n kaart, en dan sal ons ook 'n videoetjie opsit van sommer mense wat gespeel het, dat hulle Romeinse soldate is, en jy sal sien dat hulle die wapenrusting aan het, waarvan ons praat in hierdie lesie. Ek gaan lees weer Efesiërs 6 deur, en kom ons kyk of ons bietjie die Bybel kan bid. God het sy woorde is perfek en volmaak, en as ons dit vir hom terugbid, dan het dit 'n kragtige uitwerking. Sien julle volgende week. Paul went on 3 big trips. The first was around 46 AD. Look, we're drawing a line. Starting in Antioch, Paul sailed to the island of Cyprus, then sailed up to Asia Minor and visited the city of Perga, another city called Antioch, Iconium, Lystra, and Derbe. Then he did the whole thing backwards. Lystra, Iconium, the other Antioch, Perga, then Attalia, then sailed all the way back to Antioch, 1,400 miles. He must have used a lot of gas. But no, he was either in a boat or walking the whole way. I bet those Roman roads came in handy. They sure did. His next trip was much further. Around 49 AD, he walked to Tarsus, then Cilicia, Derbe, Lystra,
Iconium, Phrygia. That sounds cold. I don't think it was. Then up to an area called Galatia, and all the way over to another called Mysia, then Troas, and then he visited Samothrace, Neapolis, Philippi, Amphipolis, Apollonia, Thessalonica, Berea, then all the way down to Athens, which is the center of Greek culture, then over to Corinth, where he stayed for 1.5 years, then Cenchreae, then back on a boat and all the way over to Ephesus, then all the way down back across the Mediterranean, all the way to Caesarea. Whoa, what a long trip. And then to Jerusalem, 2,800 miles. He must have worn out his sneakers. I think he wore out several pair of sneakers. And finally, a few years later, around 52 AD, he went on his third big trip. From Antioch, he walked all the way up through Galatia. That would make your feet sore. Then to Phrygia, and on to Ephesus, where he stayed for 3 years. That's a long time. Then all the way up to an area called Macedonia. Macedonia, I like that name. And back on another boat all the way down to Corinth. Then all the way back up to Macedonia. Again? Yep, again. And then on another boat over to Troas, Assos, Mytilene, Chios, Samos, Miletus, Kos, down to Rhodes, over to Patara, then once again back across the Mediterranean Sea all the way to Tyre, and down to Ptolemais, Caesarea, and finally back to Jerusalem again, another 2,700 miles. That's a lot of traveling. It sure is. It's like crossing America from one end to the other 3.5 times, and without cars or trains or planes, just his 2 feet and a boat here and there. It's pretty amazing what Paul did. And everywhere he went, he preached and taught people about Jesus. And the new Christians gathered together. They assembled together in groups in each town. We call these groups churches, a word that means assembly or to gather together. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Stand, therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. And take the helmet of salvation, and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints.